gemerkt in een oefen 1.24 bladzij 34, die optel en aftrek van breuke. Bij de eerste ene gaan jy dan nou jou KGV vir my kry, die KGV, kyk ons naar die 2 en die 3, daar die KGV is 6. En dan die veranderlijke wat ons daar kry is een B by allemaal, so jy gaan 6 B aan die onderkant heen. Hier gaan ons mal met 6, so jy gaan dan sê 5 allemaal 6 is 30 A. Hier gaan jy mal met 3, 3 mal 3 A is minus 9 A. En hier gaan jy mal met 2 en 2 mal A is 2 A. En dan daal jy al die A's by mekaar, 30 minus 9 is 21 plus 2, gee dan vir ons 23 A op 6 B. By nummer E, sit jy vir my die 1 op 1, so dat jy dan na jou KGV nog gaan kyk. Die KGV is dan 1, en dan is dit die x, die x kwadraat en x by die mag 3, se KGV wat x by die mag 3 is, ons vat altyd die exponent met die hoogste mag. So hieronder gaan jy vir my x by die mag 3 skrywe. Aan die bokant gaan ons dan sê, wat het ek gedoen met 1 om x by die mag 3 te kry? Ek het gemaal met x by die mag 3, so maal bo met x by die mag 3. Die x het ons gemaal met die x kwadraat, so is maal die 2 met die x kwadraat. Die x kwadraat het ek met x gemaal, so ek maal my 3 met x. En my x by die mag 3 het ek met 1 gemaal, so daar bly net plus 4. By nummer g is my KGV dan 2. En ook die A kwadraat. Hier het ek gemaal met A, so ek maal daar ook met A. Hier het ek met 2 gemaal, so ons maal daar ook met 2. As jy nou uitmaal, kry jy A maal A is A kwadraat. A maal 2 is 2A. Minus 2 maal A is minus 2A. Minus 2 maal minus 2 is plus 4. Alles op 2A kwadraat. Nou tel jy 2a en jy min 2a by mekaar, dit gee 0, so my antwoord aan die bokant is a kwadraat plus 4 op 2a kwadraat. By h is my KGV, dan die 2 en die 3 se KGV wat vir ons is 6 gaan gee, en x kwadraat is x kwadraat. Hier het ek gemaal met 3x, so ek gaan bo maal met 3x. Hier het ek gemaal met 2 om by 6x kwadraat te kom, so ek gaan daar ook maal met 2. Alles sit ek binne in 'n hakkie, want hulle moet allemaal maal met die 2. Nou maal ek uit, 3x maal x is 3x kwadraat, 3x maal min 1 is min 3x, min 2x kwadraat, min 2 maal 2x is min 4x, min 2 maal min 3 is plus 6. Dan tel ek al my veranderlikes by my gelyksoortige terme by mekaar. 3x kwadraat min 2x kwadraat is 1x kwadraat, min 3x min 4x geef my min 7x, en dan plus die 6. Ek kan hom dan net so los, of ek kan sê, kom ons ontbind om in faktore. So as ek om in faktore ontbind, dan kry ek 2 hakkies, x maal x en 1 maal 6. Al 2 is plus tekens in die onderkant, bly net 6x kwadraat. So is echter dan nou niks wat kan uitkanseleer nie, so my antwoord bly dan nou net so. By nummer 2a het ons nou 2 terme aan die onderkant van die lyn, so ons gaan dan ons KGV kry.